Mens kan verwys en so iets, maar dit is dan gaan die tyd hier soos jy sê, nee. Goed, dit gaat ons. Ons het nou al so lekker gesels met Charles Best van Stellenbosch Instituut vir Fotografie oor interessante foto's wat jy neem, spesifiek ook tegnieke. Ons het daardie dag gesels oor kosfotografie. Baie mense wat graag hulle disse wil afneem. Ek dink baie mense wat 'n kleintjie dood het, as hulle sien, ag, hier kom alweer 'n bord kos, maar as jy dit op 'n mooi manier afneem, is dit regtig 'n pragtige foto om te besigtig. Ek neem baie sulke foto's, gebruik my Instagram om baie van dit te laai. En dan is daar mense wat 'n baie mooi bottel tentoon wil stel, of hulle sit met 'n pragtige glas wyn en hulle wil dit graag afneem. Nou, ek het op 'n stadium gehoor Saal, dat hulle sê dis een van die moeilikste dinge om af te neem, is 'n wynbottel. Hoekom is dit die geval? Jy weet, want die meeste van die kere is, neem jy jouself af, jy weet, want jy die bottel reflekteer, so, jy is besig om jouself portret eintlik te skiet, en, nou ja, dis seker nie baie vlei, as jy nou in 'n wynbottel sit nie, maar nee, dis ongelooflik trekkie, en jy weet, daar gebruik ons baie speciale type strip, studio ligte, om vir jou daai, in plaas van daai helder kol, wat jy so, voornamelijk op die nek van die bottel kry, geef jou so lang streepie op die bottel af, so, hy belig die bottel mooi, maar, omdat dit alles reflekteer, sien jy die lang wit ligstreep, wat great werk, maar jy weet, ek het al amazing goed geskiet met, jy moet net versigtig wees vir die type agtergrond wat jy het, maar ek het al geskiet op 'n balkon byvoorbeeld, wat jy baie mooi natuurlike lig het, en as jy jou so kan plaas, dat jou agtergrond relatief donker is in verhouding, dan kan jy baie nice, mooi natuurlike foto's so skiet, ja. Nou, julle doen dit op 'n baie professionele manier ook, ek dink die leek sal op my by die huise op wees om die selfoon vasvang, maar mens moet kyk van wat die hoek af sit, daar van bo of bietjie meer van onder af, hoe benader jy dit? Hoe vang ek dit reg vas, ook op 'n professionele manier? Weet jy, met wyn fotografie gaan dit vir my baie oor die leefstyl wat, of die inspirasie of die kultuur van die produk en wat jy wil hê die koper moet sien, wat jy probeer uitbeeld. Ek het byvoorbeeld daar by 'n wynlandgoed in Franschhoek, sy vriendin vir my wat wijn maak, Jacqueline Haasbroek, en sy en haar man het op so'n wijnplaas verlang gewerk, wat hulle in die keller het, sulke ongelooflike spinnerakke in, wat so in die hoeke vast het, en daai dik mure met die dik uistertralies nog, en weet jy, dit, daar mag niemand aanraak nie, en dit is die beste plek, jy weet, as jy sulke spots kan kry, om van jou foto's te skiet, wat jy iets speciaal mee soek, maar dit is ook belangrik, jy weet, as ek so rondloop, by die markies, dan soek ek altyd iets wat ek kan gebruik met my wynfoto's, byvoorbeeld iets Frans, jy weet, wat jy miskien vir die prop saam met jou foto wil skiet, of een champagne prop met die draaikie om, wat jy op 'n mooie manier vastdraai, wat jy langs die bordel kan laat lê, of kurtrekkers het ek die hele versameling van, so dis nie net dat jy net die bordel wil skiet nie, maar dis baie tricky, jy weet, want nou sit jy baie keer met van die bordels het goud in, en die goed reflekteer, jy weet, en jy, dit is belangrijk, jou kliënt wil juist die detail op die goue embleem moet jy kan lees, so, dit is regtig een van die moeilikste types van studiebeligting wat jy kan doen, ja. Nou, as die mens kyk na die uitleg van so'n foto, baie belangrijk wat jy gesê het, is dat die mens nie net een bottel swaaf op sy eie afneem nie, met so'n bietjie tekstuur en so'n bietjie diepte ook in daardie foto's, maar as die mens nou wil ontslaan raak van die lig en die skynsel wat die bottel vang, wat gebruik julle? Jy kan of 'n polariseer filter gebruik, of jy kan dit oor jou flitskoppe gebruik, of oor jou lens, of jy kan beide, dit help nogal baie, maar dit hang van die plasing af, ons het groot polystyreen borde wat swart geverf is, wat ons achter die camera sit, so, dit is enig iets wat kan reflekteer die bottel redelijk kan wegvat, onboard flits is verseker geheel al uit, maar en dan ook, recht van voor is boring, jy weet, jy wil nie borrel flashbang, dit is lekker om van boaf met die oop f-stop te skiet, wat jy, nou nie altyd belangrik dat jy die etiket moet sien, maar net vir die gevoel, so dit hang maar af, of het vir recepteboek is, of het vir, jy het pas jou stijl maar aan, betek jy moet hy regheid van voor die geskiet word, as dit vir een land wynlaat goed is, wat het in hulle katalogisse of web site wil gebruik, ja. So, ja, maar ons gebruik daar partykeer ook een ligtent om foto's te skiet, ach, en dan ook, as jy bijvoorbeeld bier afneem, en jy soek daar, jy het al seker gesien hoe lus raak jy, as jy daar typische bier advertentie sien met die druppels op. Altijd die druppel afroep, ja. Ja, en dit kry jy baie, die like vet waterdruppel kry jy reg met onklisterien, met water te meng, en dan kry jy jou klein spuitborrelkie, en jy spuit dit daar op, en dan
sit die ding daar vas forever. Die wenke, dit is Charles Best hier op RSG, hy is van Stellenbosch Instituut vir Fotografie, en kyk, hulle lei nou mense op professionele vlak op, maar ek hoop jy het nou so 'n paar wenke ook gevang daar van die huise kant af. Ons gesels weer met jou oor fotografie, en dan vir enige navraag oor fotografie, is jy baie welkom om e-pos op te stuur, dis brink@rsg.co.za.